In die eerste helfte van Markus val die soeklig op die vraag: Wie is Jesus? Sy kragtige leer en wonderwerke dui op dieselfde antwoord: Hy is die Messias. Nou kom die deurslaggewende keerpunt in die vertelling met Jesus wat sy disippels pertinent vra: Wie dink julle is ek? Petrus se antwoord hierop is 'n wekroep Waarna Jesus sonder meer begin om te verduidelik waarin sy paadjie as Messias hom neem na die kruis. Soos ons reeds weet, vanaf die laaste deel van Markus 8 tot by die einde van Markus 10 is Jesus hoofsaaklik doenig met die leer van sy disippels om hulle van sy messiaanse lot bewus te maak. In hierdie hoofstuk maak hy bepaalde voorspellings oor die kruis. Daarna gee Jesus spesiale onderrig in disippelskap. Die kragtige lesse is steeds relevant. Hierdie afdeling van die tweede evangelie word netjies afgebaken met twee afsonderlike genesings, beide van blinde mans. Een in die middel van Markus 8 en die ander aan die einde van Markus 10. Hierdie twee wonderwerke is soos die byteblaai van 'n boek. Dit illustreer op 'n dramatiese wyse hoe dat disippelskap bepaalde geestelike insigte insluit oor wie Jesus is en waarheen hy op pad is. 2000 jaar terug het Jesus 12 disippels voor 'n uitdagende leer gestel. Die moderne disipel word voor dieselfde uitdagende leer en lewe te staan gebring. Dat mens 'n hoë prys vir die nalvolging van Jesus betaal. Maar terselfdertyd ook die wonderlikste voordele pluk. Besoek hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat 17 Augustus.